Paulus se eerste brief aan die Tessalonisense. Hierdie is waarskynlik die vroegste brief wat ons van Paulus het, en die agtergrondverhaal daarvan word in die boek van Handelinge gevind. Dis waar Paulus en sy medewerker Silas na die antieke Griekse stad van Thessalonika gegaan het. En na net 1 maand wat die goeie nuus oor Jesus aan die mense vertel is, het 'n groot aantal Joodse en Griekse mense trou beloof aan Jesus, en hulle het die eerste kerkgemeenskap daar gestig. Maar daar was moeilikheid op pad. Paulus se aankondiging van die opgestane Jesus as die ware Here van die wêreld het party mense agterdogtig gemaak. So mettertyd is die Christen in Thessalonika daarvan beskuldig dat hulle Caesar, die Romeinse keiser, verontagsaam het, toe hulle gesê het dat daar 'n ander koning is, Jesus. En dit het tot vervolging gelei wat so intens geraak het, dat Paulus en Silas uiteindelik uit die stad uit moes vlug. En dit het seer gemaak vir hulle, want hulle het die mense daar baie lief gehad. So hierdie brief was Paulus se poging om weer met die Christene in Thessalonika kontak te maak, nadat hy 'n verslag van Timoteus gekry het, dat dit met hulle baie goed gaan, en dat hulle floreer ten spyte van hierdie intense vervolging. Hy het die brief ontwerp om 2 hoofbewegings te hê. Eerstens is dit die viering van hulle getrouheid aan Jesus, en dan daag hy hulle uit om aan te hou groei as volgelinge van Jesus. En dan word hierdie 2 bewegings omring deur 3 gebede. Die brief begin met 'n dankgebed. Die 2 bewegings word aan mekaar gekoppel deur 'n oorgangsgebed en dan word die hele stuk afgesluit met 'n finale gebed. Dis 'n pragtige ontwerp. Paulus begin deur dankie te sê en die Tessaloniërs se geloof, hulle liefde vir ander en hulle hoop in Jesus ten spyte van vervolging te vier. Hy gaan voort om die verhaal van hulle bekering te vertel, hoe hulle afgoddienaars was wat in baie gode geglo het, en hulle het in 'n kultuur gelewe waar die hele lewe deurdrenk was met instansies en praktyke wat die Griekse en Romeinse gode vereer het. En Paulus praat van hoe hulle rug gedraai het op daardie afgode om eerder die lewende en ware God te dien, en nou wag dat God se seun uit die hemel moes kom. Maar in 'n stad soos Thessalonika, as jy jou trou aan die Skepper God van Israel en koning Jesus gee, het dit teen 'n prys gekom. Jy is afgesny van jou bure en jy ervaar vyhandigheid van jou familie. Maar vir die Tessaloniërs het die oorweldigende liefde van Jesus wat vir hulle gesterf het en die hoop op sy wederkoms dit alles die moeite werd gemaak. Paulus vertel dan weer die verhaal van sy sending in Thessalonika en van die goeie vriende wat hy daar gemaak het. Hy gebruik regtig intieme beelde hier. Hulle het hom soos hulle kind behandel en hy het soos hul moeder en hul vader geword. Hy sê, ons was bly dat ons nie net die goeie nuus van God met julle kon deel nie, maar ook van onsself, want ons het innig lief geraak vir julle. Paulus herinner ons hier dat die wese van Christelike leierskap nie oor mag en invloed gaan nie. Dit gaan oor gesonde verhoudings en nederige, liefdevolle diens. Hy herinner hulle dan daaraan dat hy nooit vir geld gevra het nie. Hy het eenvoudig gekom om hulle lief te hê en te dien in die naam van Jesus. En so beweeg Paulus aan om na te dink aan hulle gemeenskaplike vervolging. Net soos Jesus deur sy eie mense verwerp en doodgemaak is, word Paulus nou deur sy mede-Jode vervolg, en die Tessaloniërs se Griekse bure raak al hoe meer vyhandig teenoor hulle. En Paulus put 'n vreemde gerusstelling daaruit, om te weet dat hulle gesamentlike lyding 'n manier is om aan die storie van Jesus se eie lewe en dood deel te neem. Paulus deel dan oor die angs wat hy beleef het, toe hy van die swaarkry van die Tessaloniërs verneem het, nadat hy en Silas gevlug het. So hy het Timoteus gestuur om hulle by te staan en te sien hoe dit met hulle gaan. En tot sy vreugde ontdek Timoteus dat dit goed gaan met hulle. Hulle was getrou aan Jesus. Hulle was vol liefde vir God en hulle naaste, en hulle het na Paulus verlang, net soos hy na hulle verlang het. En so eindig Paulus dan met 'n gebed van volharding. En wat oulik is dat hy hierdie onderwerpe bekendstel, wat hy in die brief se tweede helfte gaan aanspreek. Hy bid dat God hulle kapasiteit om lief te hê sal laat groei, dat hy hulle toewyding aan heiligheid sal versterk, soos wat hul hoop vestig op die wederkoms van koning Jesus. So hy skop die tweede beweging van die brief af, deur hulle uit te daag tot 'n lewe wat ooreenstem met dit wat Jesus hulle geleer het. Dit beteken,
Eerstens, 'n ernstige verbintenis tot heiligheid en seksuele reinheid. In teenstelling met die losbandige, seksueel vernietigende kultuur om hulle, moet hulle soos Jesus hulle geleer het, die skoonheid en die krag van seks binne die veiligheid van 'n toegewyde huweliksverhouding ontdek. God is ernstig oor seksuele wangedrag. Paulus sê, dit doen oneer aan en vernietig mense se waardigheid. Om Jesus te volg beteken ook 'n verbintenis om ander lief te hê en te dien. So Paulus gee hulle die opdrag dat Christene in die stad bekend moet wees as betroubare mense wat regtig hard werk. Nie net om geld te maak nie, maar sodat hulle hulpbronne kan hê om vir hulself te sorg en vrygewig kan wees teenoor ander mense wat behoeftig is. Hierna spreek Paulus 'n aantal vrae aan wat die Tessaloniërs gehad het oor die toekomstige hoop van Jesus se wederkoms. Daar was Christene in die kerk wat onlangs gesterf het. Hulle was heel waarskynlik doodgemaak as martelare en hulle vriende en familie het gewonder wat met hulle sou gebeur wanneer Jesus terugkeer. En so maak Paulus dit duidelik dat ten spyte van hartseer en verlies, nie eers die dood Christene kan skei van die liefde van Jesus nie. Wanneer hy as koning terugkeer, sal hy die lewendes sowel as die dooies na hom toe terugroep. En Paulus gebruik hier 'n fantastiese beeld. Hy gebruik taal wat normaalweg sou beskryf hoe 'n stad wat onderdanig is aan 'n Romeinse keiser, 'n afvaardiging sou uitstuur om sy koms te verwelkom. Paulus pas dan hierdie beeldspraak toe op die koms van koning Jesus. Hy sal ook deur 'n afvaardiging van sy mense begroet word, wat sal gaan om die Here te ontmoet in die lig en hom terugbegelei na hierdie wêreld toe, waar hy sy koninkryk van regverdigheid en vrede sal vestig. Paulus wil hê die Tessaloniërs moet sien hoe hierdie hoop hulle moet motiveer om getrou te wees aan Jesus. Hy maak 'n grap oor die bekende Romeinse propaganda dat dit Caesar is wat vrede en sekuriteit bring. Natuurlik het Rome se vrede deur geweld gekom, deur slawe van hulle vyande te maak en militêre besetting. En Paulus waarsku dat Jesus eendag as koning sal terugkeer en hierdie tipe onregverdigheid sal konfronteer. Volgelinge van Jesus moet leef in die huidige asof die toekoms al hier is. Ten spyte daarvan dat menslike boosheid nou soos nag is om hulle, moet hulle nugter en wakker bly, want die lig van God se koninkryk begin hier skyn op aarde soos dit in die hemel is. Paulus sluit al hierdie vermaanings af soos hy begin het, met 'n hoopvolle gebed dat God hulle lewens met sy heiligheid sal binnendring, dat hy hulle sal uitsonder om volkome toegewyd en sonder skuld te wees tot die wederkoms van koning Jesus. 1 Tessalonisense herinner ons daaraan dat die navolging van Jesus 'n manier van lewe tot gevolg het wat regtig anders is as die gewone kultuur en wat heilig is. En dit skep soms agterdog en konflik met die mense om ons. Maar die antwoord van Jesus se volgelinge op sulke vyandigheid moet altyd liefde wees, om die oppositie met genade en vrygewigheid te begroet. En hierdie manier van lewe word gemotiveer deur hoop in die koninkryk van Jesus wat op pad is en wat reeds begin het met sy opstanding uit die dood. So heiligheid, liefde en toekomstige hoop, dis waaroor 1 Tessalonisense gaan.